Druk op die subscribe knoppie. Hy's daar en die like knoppie is daar. Druk daarop. En wat dit ook gebeur is as jy die like knoppie en die subscribe knoppie druk, gee my meer geleentheid om plase vir jou plase te wys soos hierdie vir jou om op te kom reis. My naam is Gerrie Erasmus. Wens jou 'n winsgewende dag. 100 hektaar rooi sand hier reg op die Ellisras grens, waar die Marula stroom, ver van die stad en sy mens. Na die donker van siekte het ek my knieë gebuig. Hier praat God in die stilte terwyl die water uit die klip getuig. Die wilde heining staan sterk, die drade span styf voor die veld. Hier loop die kudus en waterbokke waar net die vryheid tel. Die bakkie se bande sny diep, die stof staan hoog in die lug. Op die eie binding rond vind 'n man weer sy ware gesig. Teen die muur hang die portret van my hele lewenslyn. Bama, seun en dogter, waar die sorge van gister verdwyn. Want die boer loop deur my hart, hierdie rooi sand is my blaar, waar die Waterberg se son my elke môre met genade groet. Veilig agter die heining met die sonenergie se krag, is hierdie die heilige vesting dat die naslag pak die vuur. Laat dit brand in die nag, hier leef ons in geloof met eerbied en mag. Vier slaapkamers van hout, 22 beddens gereed. 'n Plek van versameling waar ons die stadsgejaag vergeet. Geen diefstal, geen vrees, 50 jaar se onkruikbare rus. Die jacuzzi kyk uit oor die veld wat die skemerlig kus. Die donkie is warm, die koffie is swart op die kolle geplaas. Hier regeer die Skepper verby die lawaai en geraas. Dit is meer as net aarde, dis 'n saak van ernstige gebed, waar die ou baas my siel en my liggaam van die afgrond het gered. Die skietbaan, bome staan groot en wyd. Hier skryf ons ons naam in die boeke Ons gaan van die die ewigheid. huis ontdek. Ek was 10 jaar gelede was my vorige besoek hier gewees, maar ek was toe nie in die huise gewees. Dus hier is die swembad. Hier is vier slaapkamers in die huis. Kyk net hierdie lekker uitsig wat jy hier gaan kry. Ek gaan nou weer terugkom, want gaan ek 'n foto neem. So die dorps, ag nee, die teerpad is in daai rigting. Maar en hierso is omtrent drie plase tussen dit en die teerpad. Ek wonder of ek hier kan ingaan. En ten spyte van al die tralies en hekke, is super veilig hier. Hier gaan niks aan. Hier is heel veilig. Is dit hier oop? Nee, dis ook hier op slot. So dan moet ek van 'n ander van daardie kant af ingaan. Nou by die huis ingaan. Kom ons kyk net hoe lyk dit van hierdie kant af. Is hierdie die woonstelle? Is aan daai kant. Okay, hier is ook twee oor daar, soos daar's twee woonstelletjies. Twee woonstelle met kamers. Ek sal nou ergens bietjie met in my argiewe gaan grou vir my ou foto's wat ek van die plek wat ek gehad het, maar net om myself te herinner. Maar hier is twee woonstelletjies en dan is dit die hoofhuis hierso, daar so soos van 'n dansbaan daarbo. En dan is ons het nou van daai kant af ingekom. Van daar af. Hier is ek wonder of dit oop is. Kom ons kyk. Ja, deze kamers is oop. Okay, hier is die badkamer, lyk my, dis die waskamer. Hier is die waskamer. Ek gaan nou weer hier inkom, dan gaan ek kom foto's neem. En dis die uitsig wat jy kry hier soos, kom ons sê, is die agterkant. Die swembad is agter hierdie, net agter dit. En daar sien ek twee watertanks. Die hele terrein hier rondom die huis is met wildomheining. Jy wil tog nie dat die bokkies jou gras kom opeet en jou tuin kom. Bokkies is mooi, maar jy wil nie dat hulle jou tuin kom verorber. En hier is een van die woonstelle. En die groot vraag wat almal wil weet is, waarom word hy verkoop? En dit is omdat die eienaar hulle verhuis na Gauteng weens 'n familieverpligtinge, en dit is nou maar waarom dit gaan. Ek gaan nou nie vir jou te veel detail gee nie. Al wat jy hoef te weet is vir jou doeleindes is dit is 'n familiêre eniging. Dis die rede waarom mense verkoop. En hier gaan ons nou na die, kom ons sê, na die dansbaan deel. My genade. Is jy iemand wat van onthaal hou? Hier kry ek 'n telefoonoproep. Dan gaan jy hiervan hou. Vandag mense begin ek by die slaapkamer, en sodat julle hierdie magnifieke uitsig kan sien van hierdie 100 hektaar naby Ellisras. Hierdie is 'n huis. Hier's 4 slaapkamers en dan is daar 'n woonstel met 2 badkamers. Daar's 'n vir hom, daar's vir pa en 'n ma badkamer, en hier is ek in die grond. Hallo daar, kan jy my sien? En nog 'n ding wat ek moet myself herinner is, ek moet altyd ek moet nie in die spieël kyk, ek moet in die oog van die kamera, van die kamera lens kyk, en nie op die skermpie. Want die kamera wat ek hier gebruik is 'n DJI Osmo Pocket. Kyk net hier, as jy weer vir jou die uitsig wat jy hier kry. Hier is net een inwoner op hierdie stadium op hierdie grond, hier op die grond en in die huis, en dit is die eienaar. Hy gaan hier bly tot die grond verkoop is, want sy vrou en familie is al reeds, hulle het al reeds verhuis. So dit is, soos ek nou in my vorige deel van my video gesê het, dit is die rede waarom hulle verkoop is 'n familiehereniging. Nou die pad, net 'n bietjie, gaan vir jou nou wys as ons uitgaan, gaan of inkom, gaan dalk vir jou sê, ek gaan dalk vir jou sê ons gaan uit, ons ry in as ons uitgaan. En jy gaan mos nou nie weet, jy is mos nou nie hier. En hierdie kombuis is heeltemal gerenoveer. So kyk net hier. Dit is nou die ding, hou jy van hierdie uitsig? Ek hou daarvan. Kyk net dat ek 'n bietjie verder staan, want wat hier gebeur is, die vir my persoonlik is die kombuis is die belangrikste deel, van die huis, want jy woon nie in 'n kamer, maar jy woon in die woonkamer. Hier kan jy lekker kos maak. Daar's 'n marmerblad, tafelblad, en hier Casper, kyk hier, daar's 'n cappuccino masjien vir 'n Casperccino. En want die kombuis is die belangrikste deel, want dis waar die familie vergader en almal ontmoet hier. En hier is nog 'n kamer, so hier is in totaal hier's 4 kamers, maar hier is 22 beddens. Hier kan 22 mense op die grond slaap. En hier is jou uitsig. Dit is soos alles oop. Hierso kan jy sit. Daar's ete, familie, kinders is hier, boet en sus en ouma is almal hier, oupa is hier. Almal is hier aanwesig. En dat jy en kyk net hierso. Man, hier is dis nou 'n lekker mooi uitsig hier. En dis 'n gasstoof. Hier is jou spens, dat jy nie elke dag hoef dorp toe te ry vir alles, maar jy kan, as jy nou regtig wil, dan kan jy dorp toe ry, want dit is, die grond is omtrent, dis letterlik as jy hier wegtrek, is dit 15 minute. Dan is jy 12, 13, 15 minute en dan is jy by Palm Park Hotel. Dis hoe naby dit aan die dorp is. En hier is jou uitsig wat jy kry van buite van, as jy hier by die agterdeur. Maar ek is seker die agterdeur word sommer ook partykeer die voordeur. Dit is soos daar by ons huis waar ons woon. Die agterdeur word die voordeur. Kom ek loop net gou weer van hierdie kant af. Een ding wat ek altyd hou van hou wat my interessant is om te sien, mense se boekerakke, wat soort van boeke mense lees. Ek het ook 'n boekversameling, maar ek het nog my boeke, ek het hulle nog nie uitgestal nie. Maar dit is my altyd interessant. En o ja, kom ons gaan net gou weer terug dat jy net vir 'n laaste keer kyk hoe lyk die slaapkamer en die uitsig van die slaapkamer. Hier is die slaapkamer uitsig en hier het jy weer die swembad uitsig. En my naam is Gerrie Erasmus. Ek maak video's van wildplase, landbou, grond. As jy jou grond in die mark sit of koop, praat met my. Nog 'n ding, hierdie grond is ook ver weg van die ongewenste elemente. Ek het 'n paar foto's en as jy nie video's wil kyk, ek het ook honderde foto's van die grond, dan kan jy net vir my vra en dan stuur ek vir jou al die foto's. Hele grond is op sonenergie. Hier is geen Eskom. Jy kan dit aansluit, maar dit is nie op hierdie sonpanele. Gaan ek vir jou wys. Hier is die instap koelkamer en alles is super netjies. Dit is 'n instandhouding is pragtig hier en daar's die sonpanele. So ek het nou nie gevra hoeveel kilowatt die sonpanele is nie, maar alles hier is op sonenergie. So en yskaste, alles is hier op sonenergie. En hier is dis die twee slaapkamer woonstel met 'n badkamer en daar's ook 'n waskamer en hier is die hoofhuis. Hier is die hoofhuis. Maar hier is geen probleem met diefstal. Dis super veilig hier en daar is seker ook waar daar's 'n soort van 'n brug hier, dis seker waar water, as dit nou lekker gereën het, dan vloei die water van daar af en daar's 'n reservoir vir jou tuinbesproeiing ook. Maar ja, alles wat jy wil weet, wat jou belangrik is, hier onderaan, klik daar, druk like, druk daar, sy daar verskyn die like knoppie, hy verskyn nou daar. Druk hom daar. En druk die subscribe knoppie, hy is hier. Daar's die subscribe knoppie, druk op hom. Water is mos altyd mooi en net toe ons nou hier besig is om te ry terug na die ingang toe, toe kry ek hierdie, oh, fucking hell, hierso nee. Hierso is hierdie helse groot botterspinnekoppe. Is hy nog hier? Nee, hopelik nie. Het ek nou daar in sy spinnerak in vasgeloop. Hopelik is die bloody ding nie op my. Ek moet mooi weer in die vervolg mooier kyk waar ek loop. Maar is hierdie water en dit word opgedam hier. Hier's 'n walletjie hier. Kyk, daar's hy. Hier's 'n waar dit opgegaar word en daar's 'n lyk vir soos 'n jagskuiling. Maar hierdie water is seker hier vir 'n grootste deel van die jaar en dalk is hier nog 'n paar vissies ook in. Maar dit is super mooi. Ek het nou net daar was daar hierdie botterspinnekoppe of is hierdie verskriklike groot spinnekoppe. En toe het sy ek hoop haar het kudu maar daarin geloop al op 'n stadium. Maar hulle is die spinnerak is soos in die web is soos 'n garing. Dis hoe dik dit is. Vreeslik sterk. En so dis nie ek is 'n noem my ek het arachnofobia. So spinnekoppe en ek, as ek 'n spinnekop sien, in die meeste van die gevalle, jy gaan my nou daarvoor kwalik neem. Spinnekop en 'n stoel en 'n skoen. Hulle ontmoet. Daar's hy. Die huis is daai kant toe. Die uitgang is daardie in daardie rigting en hier is die water. So hier is 'n paar waterlelies. Regtig mooi. 100 гектаров красного песка здесь, у самой границы Элисраса, где высятся марулы вдали от городов и шума массы. После тяжелой болезни я преклонил свои колени. Здесь Бог говорит в тишине, и вода из скалы течет без тени. Ограда для дичи прочна, Струны натянуты над землей. Здесь бродят куду и водяные козлы, храня свой покой. Шины бакки режут глубоко, пыль поднимается к небесам. На этой внутренней земле мужчина возвращается к истокам сам. На стене висит портрет, вся моя жизнь и моя семья. Отец, мать, сын и дочь, где прошлые беды забываю я. Ведь кровь фермера течет во мне, это красная земля моя кровь, где солнце Ватерберга каждое утро дарит милость вновь. В полной безопасности за крепость для детей нашей родной страны. Огонь пусть горит во тьме ночной, уважением и силой стальной. 4 спальни из дерева, 22 спальных места ждут. Место для сбора семьи, где городские заботы вмиг уйдут. Ни краж, ни страха, 50 лет безупречной тишины. Джакузи смотрит на просторы, что в закат погружены. Костер согревает воду, черный кофе кипит на углях. Здесь правит Творец, рассеивая мирской прах. Это больше, чем просто земля, это плод глубоких молитв, где Господь спас мою душу и тело среди тяжелых битв. Стрельбище готово, марулы стоят величаво в ряд. Здесь мы пишем свои имена, вечности в наряд. 100 гектаров, моя кровь, моя земля. Пески Элис роса, завет защищать эти поля. Hier is een van twee boorgate, die tipiese veld op die grond. Hier is omtrent so in die middel van die grond. Dit is hoofsaaklik is marula veld, lekker plat, bosveld, oppervlak, plat, heel wat marula en die groot en ten volle met wildtuining aan alle kante. En die groot voordeel van een van die voordele van hierdie grond is, dit is die afstand en die veiligheid. Dis 'n lekker diep binnegrond, maar jy's van die dorp af. Sê net maar waar jy van Laerskool Ellis Ras af, as jy kinders het wat op skool is, is jy seker ten minste, jy seker so 15 minute van die dorp af. En dan jy hierdie pragtige bosveld, bos wat ons hier kry. En die plek is ten volle met wildtuining. En dan gaan jy verder sien hoe die plek hoe verder lyk. En okay. En die skemer bring stilte. Wat jy nêrens anders kry nie. Ons loop spore deur sand, te voet deur die lang gras. Rooi bokke trek oor die rand, so stil soos die dag verby glip. Blou wildebees in die verte, vlak vark breek deur die stof, en in Njala staan in die skadu, waar die bos nog altyd wag. Nou weer, hier is het veilig. Vat my terug Hier na het die baie mense wat Waterberg, hier verdwyn, niks verdwyn hier. waar die bos weer my naam ken, waar die jakkals roep in die nag en die Ons moet self vuur haal hoor die als manne se elke stem. Want ek is Of, jagter in die 50 veld, jaar dis waar my laat siel nog weer nooit vry eers- kan loop. Laat nog eers Waar die dierbaar 'n einde Bobby by Jans banner verdwyn. Ons het soos in 0 man weer leer om te probleme hoop. daar. 0. Geen diefstal, geen drade wat geknip word, niks. Die vuur knetter langs die braai en die sterre hang laag oor die veld. Stories draai saam met die rook, so oud soos die aarde self. Die nag lê stil oor die bos en die spruit sing stadig aan. Dis hier waar 'n man weer onthou, waar sy hart nog altyd staan. Vat my terug na die Waterberg, waar die bos weer my naam ken. Hierdie is vir Waar my die jakkals mooi roep in die nag en die Die uitsig, wat is- vuur oor die man dis, se stem. Want ek is jagter plat. in die veld, Daar is dis nie te waar my veel siel klippe. weer vry kan loop. Maar die teerpad eindig by die bos. Maar dan het jy nou lekker kliprak. 'n Man weer leer ons hoe hoop. 'n Jagkamp ook hierso. So ons opry na ons. Dit is nou lekker kliprak. 4. Bushveld night ambience. Jackal called in distance. Ek het klaar, ek het hom in, dankie. Dit is mooi. Dit sal nou hier gaan 'n lekker foto wees. Ja. Want die mense weet almal hou van bome en Ja. En uitsigte. en uitsigte. Ja, hier kry jy daarvan. Kyk mense, hier kry jy uitsigte as jy nou jy het berg, maar is op die buurman se grond. Veld wat ons hier kry is hierdie soort van gras en bome wat 'n mens kry in die waar dit 'n bietjie klipperige area is. En wat ons hier kry is, dit is nogal heel besonder dat hier is water. Ek weet nie hier nie, maar hier het nog 'n dag of twee gelede het hier nog water gevloei. Dit is en dit is, ons het hierdie vorige seisoen 'n lekker reën gehad. Hier is 'n heel wat marula bome, hier's 'n paar doringbome, paar akasia bome en dan jy in daai rigting is valwater en Ellisras is in daardie rigting. So van 'n reguit lyn af is jy hier van Ellisras af omtrent seker so van, kom ons sê van die vliegveld af, is jy omtrent so kom ek sê 5-6 kilometer. En as 'n mens aan die pad se kant toe ry, dan is jy van die dorp af, van die einde van die ingang af, is jy so 'n stuk of 13 kilometer omtrent. Maar dan is daar 'n privaat servituut toegangsroete wat 'n mens hier na die grond toe ry. En hier is 'n pad wat ek nou saam met die eienaar deur die grond ry. Dit gaan omtrent so langs die wildtuining langs. So ons het van daai rigting af gekom. Die wildtuining is nou daar omtrent seker so net so daar waar die bome verdwyn, waar die bome begin, dis daar is die wildtuining. Dit is omtrent so die wildtuining is omtrent seker so 100 meter of so iets van hier af in die grond, as ek nou reg herinner, dan is dit in 'n reghoek vorm en die water kom van daar af. Nou hier is so 'n bietjie 4x4 terrein nodig, maar daar is net so klein bietjie klippe wat jy 4x4 nodig het om daar in te ry. So ja, dis ongelukkig, dit is 'n bietjie ongelukkige nadeel dat jy 4x4, o nee wag, het ek al misgis. O nee wag, ek het gedog daai lyk soos wildtuining. Ek het my 'n bietjie misgis met die, maar daar gaan die wildtuining. En hierdie plek is vreeslik veilig, want hier is nie enige ongewenste elemente hier naby. Jy is seker 30-40 kilometer in 'n reguit lyn. En hier is nog 'n lekker diep binneplaas ook. En hier is ons nou by die boskamp, by die jagkamp. Hier is 'n paar kamers. Hier is 1, 2, 3, 4 van hierdie hutte. En dan het ons hier agter ook die braai area en daar is ook 'n bos toilet. Dat ek jou net wys hoe lyk die bos toilet. Dit is toe maar niemand gaan jou hier sien as jy hier staan hoor. Daar is die Hier is 'n toilet is hier ergens en hier is die stort. Hier is 'n wasbake en die kamers. Kom ons kyk of ek gou hier by een van die kamers kan ingaan. Kyk net hierdie lekker uitsig wat jy hier kry. Ons is nou 'n paar kilometer van die dorp af. Kom ons kyk, is hy oop? Nee, hy is okay, hy is nou nie oop nie. Maar in elk geval, wat jy ook al wil weet is, dit is hier, en ek sou nie aanbeveel van my, wat ek kan herinner, hierdie hutte word nog redelik warm in die somer, so vir dames, mense wat nie van koue hou, julle sal lekker in daai hutte woon. En daar is, lyk vir my, nog 'n jacuzzi ook. Kom ons gaan kyk gou hoe lyk die jacuzzi daar. Die wildgetalle, ek weet dit is die ding wat jy ook wil weet. En die water, daar is so 2 boorgate. Daar is 'n huise, ons gaan nou na die huise toe ook. Maar die wildgetalle, dit moet jy net asseblief onderaan kyk. Dan gaan jy die wildgetalle sien en my genade, hier is die jacuzzi. En dan jy hierdie magnifieke uitsig hier so oor die waterberge van hier af. En daar is die akkommodasiegedeelte en want hier heuwels is lekker ver weggesteek van al die ongewenste elemente en van al die dinge wat jy nie wil sien. This red earth holds the stories in its veins, washed clean by generations of the rains. From Ellisras to Waterberg's high grace, I found my soul inside the sacred space. This is the blood of Bushveld flowing free, a promise whispered from a Mopane tree. With faith as our guide and family by our side, this heritage will always be our pride. Yeah, the blood of the Bushveld strong and true. The blood of the Bushveld strong and true. Hier is 'n klein skietbaan vir waar jy en Boet en jou hele familie bietjie kan kom, julle gewere kom inskiet hier selfs. Maar daar is tafels en as jy wil, die pragtigste natuurskoon hier. Kyk, as jy nou van hier af kyk, daar is die berge, dis nou die rigting van Vaalwater en so. En hier is die, ja, daar is die skietbaan, so jy kan dalk daar 'n paar koels gaan uithaal, gaan uitgrou. Miskien is dit net nie genoeg nie, maar kyk net hier. Hierdie mooi uitsig. Dis, jy gaan net lekker braai. Jy het hier vir Boet en jy het vir Sis daar en elkeen met 'n geweer en hulle is hier met die quad bikes, met die vierwiel motorfietsse is hulle hier. Dis 'n familiegeleentheid wat julle hier kom, wat jy hier kom leef, jy kom. Dis jy en jou familie, dis jy, Boet, ma, sis, ouma, almal van julle saam hier. Elkeen met 'n geweer, en hierso was nou wat ek rooibokke gewees. So jy kan ietsie kom skiet hierso. Alles wat jy wil weet en wat vir jou belangrik is, druk net die like knoppie onderaan, deel met jou vriende al die beskrywing met die plaasbeskrywing, met alles. Kyk net asseblief hier onderaan en dan en WhatsApp my en dan stuur ek dit vir jou wat jy meer wil weet. En my naam is Groewe Erasmus en ek wens jou 'n winsgewende dag. Ver weg van, o ja, en hierdie is ver weg van die ongewenste elemente af. Mense, nou, ek het iets met julle al gebeur. Ja, ek het toevallig net in my kop dink ek daar aan hierdie ou 1970s en 80s advertensies, sigaretadvertensies. Ek rook glad nie, ek is nie 'n roker, hoegenaamd. En toe dink ek, laat dit my net dink aan, hier kom dit in my kop, daai ou Gunston en tabakadvertensies, Lexington en so. En toe gaan ek op YouTube en ek soek nou net daai vir daai advertensies en toe kry ek dit, was dit van my lewe se Springbok radio, vir die mense wat dit kan onthou. En toe luister ek nou die advertensies en daar was van my lewe se Pall Mall, ek weet nie waarom noem ek dit nie, maar ja, dit was net vir my, is net iets wat ek aan gedink het. En nou dink YouTube weer, dit is die enigste ding wat ek in belang stel, en voor jy weer sien, nou het YouTube, steek YouTube al daai advertensies voor my gesig. Maar ek hoop hulle steek, ek hoop YouTube sit al my video's in jou gesig. Wens jou 'n winsgewende dag. Oorvloed marula bome en hier in die tuin, en hier het jy letterlik die ikoniese uitsig van die kenmerkende uitsig van die Bosveld op hierdie grond. Alles wat jy moet doen, is bel my 078 463 2053. Hierdie waterpunt is net so 'n bietjie onder die huis. As 'n mens rigting na die uitgang toe gaan, dan kry jy hierdie pragtige waterdekking wat ons hier sien. Dit is 'n 100 hektaar, so 15 kilometer vanaf Ellisras in die rigting van Thabazimbi. Dit is 'n, ek sou sê, is 'n 5-ster 10 uit 10 adres en pragtig. Die rede waarom die eienaar waarom mense verkoop is omdat dit is 'n familiehereniging. Die eienaar gaan verhuis en sy familie is het al reeds vertrek en so nou wil hy net verkoop om by sy familie te kom. Maar dit is alles wat jy wil weet, gaan jy onderaan in my beskrywing kry. Wens jou 'n winsgewende dag. Is dit lekker hier op die plaas, lekker op die boerdery, leef jouself in, want jy hierdie waterpunt hier agter my sien, vreeslik mooi. Ons gaan nou terugry uit die grond, gaan nou terugry, ek het my bril in die hand en dis nou tyd om te kom kyk, terug te gaan, en as jy jou familie wil bring, dan is jy welkom, maar sorg net asseblief dat jou finansies in orde is voor jy kom. So die vereiste is, as jy grond wil koop, baie mense weet dit nie, is nie altyd bewus daarvan nie, maar jy moet ten minste verkies ek 60% van die volle koopsom in kontant moet jy tot jou beskikking hê. En dit is ook die situasie waarin jy moet verkeer wanneer jy die grond wil kom besigtig. Die eienaars het ook 'n verwagting en jy moet net daaraan dink as jy die dag wil verkoop, dan gaan jy ook wil dat die mense wat kom kyk, dat hulle ook finansiëel gekwalifiseerd is. Gevoel, my hart klop net vir jou. Gevoel, my hart klop net vir jou. Ek mis die bos, ek mis die lug, maar ek mis jou nog meer. Ek val terug, die veld is stil, die nag is koud. Sonder jou voel alles oud. Ek mis die bos net soos ek jou mis. Die oppervlaktes waar my hart nog is. Elke ster bo my roep jou naam, en ek wens jy was hier vanaand. Kipboom, my hart se droom klop vir jou. Die bos roep saam, ek kan jou nie los nou. Kipboom, ek val weer terug, want jy's my huis, my veld, my liefde, my geluk. My hart se droom. Ek kom weer terug. Jy's my bosveld liefde. Oh, net jy, net jy. Die ander eienaars is almal permanente inwoners hier en die bure is almal bekende mense, permanente inwoners. Jy gaan ook wel weet oor die, hier is geen probleem met misdaad. Dit is lekker diep, dit is pragtige marula veld. Die weiding is in 'n goeie toestand. Ek het nou net gevra oor die wildgetalle. Daar is rooibokke, daar's 'n paar kudu's, daar's 'n paar waterbokke, enkele waterbokke, en dan is daar ook rooibokke, meestal rammetjies. Ek het self 'n paar van dit gesien. Daar's twee boorgate. Huis is 4 slaapkamers met, dink daar's 3 badkamers. Daar's 'n woonstel 2, buite 2 slaapkamer woonstel. Elkeen met 'n kamer, 2 kamers, en dit is 'n stapel dubbelverdieping. En is die uitgang hier na die grond toe, soos ons is nou hier in die rigting van die grond. En dis die toegangsroete wat jy gaan ry tot by die teerpad. Lyk dit min of meer soos jy kan sien hier regs wat jy hier sien. Dit is die soort van plante groei en die soort van habitat wat 'n mens hier kry. En dit is die uitgang hier. So hierdie pad, as mens nou reguit wil aangaan met hierdie pad dan kom jy later aan, kom jy daar by die vliegveld uit, jy kom daar by die gym uit, by die Srieks Zone. Dit is die roete wat jy kan ry as jy nou regtig wil. Daar is en dit is 'n lekker diep binneplaas. Jy's diep weggesteek as jy nou, en die huis is ver van die, is redelik, is op die heel verste deel van die grond, so jy moet nogal ver ry ook. Wat is daar? Is dit 'n duikertjie of wat 'n soort van bokkie, klein wildsbokkie is dit wat nou hier in, daar gaan hy, kyk daar, wat is dit daai? Wat soort van bokkie is dit wat daar gaan, daar hardloop hy. Jy sien? Maar dit is lekker diep en